Hallo julle, ach het is my so lekker om julle weer te sien en ek hoop dat het baie goed gaan. Julle sal dit nie glo nie, maar ons is nou al op ons laaste week, ons vijfde week van Fruitful en ons het bietjie gekyk na die vrugte van die gees en ek hoop julle het so baie geleer en dat julle ook voel julle het somme nader aan God gegroei en meer geleer oor wie hy ons geskep het om te wees. En onthou, ons kan daardie mense wees net deur hom, so maak tyd vir hom en weet dat hy so graag tyd saam met jou wil spandeer. Maar vir nou, geniet vandag se video en ek hoop jy leer verskriklik baie. My gunsteling Fruit Loops en Fruit Scoops, wat 'n vreugde om julle weer te sien. Ek is verslaaf aan ons klein bymekaar kom geleenthede. Dit breek my hart dat ek moet aankondig, ons is by ons laaste opsommende grand finale episode van die reeks Fruitful. Kan jy glo, dit is al reeds 5 weke. Tyd vlieg seker regtig wanneer jy pret het. So kom ons hersien die vorige week, voordat ons na ons laaste les oor Daniël gaan kyk. Ons het ontdek hoe die vrug van die gees in elke dag lewe lyk, deur na Daniël se lewensverhaal te kyk. En was dit nie cool nie? Naalkouende, het dit so seriously gebeur, adrenaline oorlaaide situasie. Deur sy lewe was hy getrou, selfbeheers, vredevol en gegrond in die onbeperkte, oneindigende, allesverterende liefde van God. Ouens, ek moet julle eers vir die ongelooflike fab video's wat julle elke week gepost het bedank. Julle is voorwaar inspirerend en het gewys waarvan ware city changers gemaak is. Ek kan sien hoe julle generasie hierdie stad en wêreld positief kan beïnvloed. So keep up the good work, wys daai vrug oral. Kom ons dan bid die Here vir die laaste keer in hierdie reeks saam. Terwyl ons worship, maak gebruik van die geleentheid om die Here te dank dat ons hom kan verteenwoordig en kom ons bid dat ons hom so goed soos Daniël, ons vriende sal verteenwoordig. Begin af was die woord daar, sy lig skyn in die donkerte, deur hom het alles begin, hy is die ware lig, die ware lig. Van die begin af was die woord daar,
through the darkness. It breaks the clouds in my heart. Jesus, it's you. Van die boek Daniel. Teen die tyd behoort jy al in jou slaap die boek Daniel te kan kry. So haal uit die Bybels of Bybel apps, penne, notaboeke, bekers vol koffie, gemaklike stoele en kom ons chat oor die laaste vrug van die gees. Geduld. Dit klink interessant. Sien julle later. My gunsteling vruggeerige mense, dit is so lekker om julle weer te sien en ek is so bly dat julle saam met my hier sou kan wees vir die laaste diep duik in die boek van Daniel. Vandag gaan ons ook sommer kyk na die twee hoofstukke wat ons gemis het, hoofstuk 4 en hoofstuk 5. Nou ek weet wat julle dink. Ons is nou eers by Daniel 6. Hoe kan dit al die einde van die reeks wees as ons nou eers die helfte van die boek is? Wel, jy sien, die boek van Daniel is in twee dele verdeel. So hoofstukke 1 tot 6 gaan oor Daniel se lewensverhaal en hoofstukke 7 tot 12 gaan oor die visioene en die drome wat Daniel gehad het. Nou omdat ons wou kyk hoe die vrug van die gees praktiese toepassing gehad het in Daniel se lewensverhaal, maak dit net logies sin om by hoofstuk 6 te stop. So, ons gaan nou kyk na 'n opsomming van die Bible Project. En hulle gaan sommer vir julle 'n bietjie meer gee oor hoofstuk 4 en 5. Maar terwyl ons na hierdie opsomming kyk, wil ek hê julle moet aan dit dink as 'n puzzle box wat vir jou die groot prentjie van die puzzle gee. Tot dusver het ons nog net stukkies van die puzzle gesien. Maar nou gaan ons na die storie kyk as 'n geheel. The Book of Daniel
The story is set right after Babylon's first attack on Jerusalem, and they had plundered the city and its temple and taken a wave of Israelites into exile. Among them were four men from the royal family of David: Daniel, who's later named Belteshazzar, and his three friends, who you probably know by their Babylonian names: Shadrach, Meshach, and Abednego. This book tells of their struggles to maintain hope in the land of their conquerors. The book's design seems pretty simple at first. Chapters 1 through 6 contain stories about Daniel and his friends in Babylon, while chapters 7 through 12 contain the visions of Daniel about the future. But this two-part shape is made even more interesting by another design feature, and that's the book's language. It begins in Hebrew, the language of the Israelites, but chapters 2 through 7 are written in Aramaic, a cousin language to Hebrew spoken widely among the ancient empires. But then in chapters 8 through 12, it goes back to Hebrew. This design shows how chapters 2 through 7 are a coherent section, but it also highlights the importance of chapters 2 and 7 for understanding the later chapters of the book. Let's just dive in. Chapter 1 introduces the basic tension of the first half of the book. Daniel and his friends, they're really wise and capable, and they're recruited to serve in the royal palace of Babylon. But they're pressured to give up their Jewish identity by living and eating like Babylonians and violating the Jewish food laws found in the Torah. So they refuse, and they choose faithfulness to the Torah, and it puts them in danger. But God delivers them, and they end up being elevated by the king of Babylon. After this begins the Aramaic section, which you'll see has this really cool symmetrical design. So first, the king of Babylon has a dream that, it turns out, only Daniel is able to interpret. It's about a huge statue made of four types of metal, and it symbolizes a sequence of kingdoms, and the head is Babylon. But then a huge rock comes flying in, and it shatters the statue, and it becomes this huge mountain. Now, this dream is the first of many symbolic visions in the book, and this one introduces the basic storyline of them all. Daniel says that the statue represents a train of human kingdoms following from Babylon, and they will all fill God's world with violence. But one day, God's kingdom will come and will confront and humble the arrogant kingdoms of this world and fill the world with the healing justice of God's reign and rule. After this, chapter 3 tells the famous story of Daniel's three friends who refuse to bow down and worship a huge idol statue, which, like the statue in chapter 2, represents the king and his imperial power. And so the friends are persecuted, they're thrown into a fiery furnace, but God delivers them from death, and they're exalted by the king, who now acknowledges their God as the true one. After this come a pair of stories about two Babylonian kings, the father, Nebuchadnezzar, and then his son, Belshazzar. They're both filled with pride because of their imperial power, and so, like in chapter 2, God warns them both through dreams and then visions, which, also like chapter 2, only Daniel can interpret. He says that both kings are to humble themselves before God, and both kings arrogantly resist. So Nebuchadnezzar is stricken with madness. He becomes like a beast in the field. But then he humbles himself before God, and his humanity returns to him. He's restored as king. This is in contrast with his son, Belshazzar, who doesn't humble himself before God, and he's assassinated that very night. Now, these two stories draw this imagery from Genesis chapters 1 and 2 and Psalm 8, where humans are depicted as the royal image of God. He's given them authority to rule over the beasts of the field and the birds of the air on behalf of God, who is the world's true king. But when human kingdoms forget that, when they rebel and make themselves and their power into a god, they become less than human, like violent beasts who will face God's justice. Which brings us to chapter 6, the pair of chapter 3. And this time it's Daniel who's being persecuted because he refuses to pray and worship the king as a god. And so, like the friends, he's sentenced to death and he's thrown into a lion's den. But God delivers him from the beasts, and like the friends, the king exalts Daniel and praises his God. Dit is duidelik dat Daniel en sy vriende deur verskeie goeie en slegte tye gegaan het. En ek kan nie dink aan enige persoon op aarde wat nie al deur moeilike tye is nie. Maar dit is altyd goeie tye ook. Die moeilike ding vir ons is, wanneer ons deur slegte tye gaan, is dit al wat ons sien. Ons sien nie die groter prentjie nie. En is juist dit wat maak dat ons frustreerd raak en ongeduldig raak en depressief raak. Maar het jy al ooit deur 'n moeilike tyd gegaan en teruggekyk en gegaan, is dit hoekom ek daardeur moes gaan? Dis hoe dit my nou help. En ek het iets ooit geleer. Die kuns van dit alles is geduld. Ons moet net geduldig wees.
En dit sluit aan by ons kernvers van vandag. Lees saam met my uit Romeine 8 vers 25. Maar nou weet ons dat 'n nuwe lewe by God op ons wag. Ook al kan ons dit nog nie sien nie. Daarom wag ons geduldig totdat dit aanbreek. Okay. Ons weet dat ons moet geduldig wees, maar hoe wag jy vir iets as jy nie weet waarvoor jy wag nie? En hoe vertrou jy op iets wat as alles die hele tyd die teenoorgestelde wys? Kom ons gaan terug na Daniel se storie toe. Hoe het Daniel en sy vriende op God vertrou? Ek meen, dink aan wat hulle deur is. Hulle is na vreemde land toe weggevoer op die ouderdom van 17 en 18. Hulle is doelbewus, of hulle was geforseer om doelbewus hulle identiteit te verander. Nie dat die Babyloniërs het reg gekry het nie. Toe is hulle amper doodgemaak. Daniel moes Nebukadnezar se droom uitlê. Hulle was toe 'n promotion gegee. En toe het Nebukadnezar Daniel se vriende in die vuuroond laat beland. Letterlik. Daarna in hoofstuk 4 sien ons hoe Nebukadnezar weer 'n droom het. En Daniel moet weer die droom uitlê, hashtag no pressure. Maar hierdie keer was dit 'n moeilike droom om uit te lê, want dit was 'n waarskuwing. En ek weet nie of julle kan onthou nie, maar die koning was nou nie juis 'n droom nie. Al het hy drome gehad. Hy het 'n wilde meer aan hom gehad. So, toe Daniel na die droom is uitlê, het hy geweet hy moes eg bly aan homself. Daniel het 'n ongelooflike karakter gehad. Daar's hy. En hy het die waarheid gepraat. Maar die koning wou nie luister nie. So hy het mal geraak en daarna het hy weer reg gekom en hy het teruggekom na God toe en het weer koning geword. Maar toe koning Nebukadnezar oorlede is, het sy seun Belsasar oorgevat. Ag, nog 'n Nesar. En een aand besluit koning Belsasar, hy gaan 'n partytjie. En hy besluit toe om uit goue bekers uit te drink. Maar julle, hierdie was nie net normale goue bekers nie. Hierdie bekers was deur Babel uit Israel se tempel uitgesteel en hierdie bekers het aan God behoort. Nou ek dink koning Belbel het nie geweet, mens mors nie met Daniel se God nie. Jy spot nie met God nie. En die volgende oomblik hier in die partytjie begin 'n hand op die muur skryf. Né? Nee? Jy seker nou soos, "What?" Hulle dink die mense by die partytjie was ook soos, "What?" En niemand kon verstaan wat die hand skryf nie. So mevrou Belbel sê, "Toe man gaan hol vir Daniel. Hy het mos Nebukadnezar se drome uitgelê. Hy sal vir ons kan kom sê wat die skrif op die muur sê." Maar die koning wou nie luister nie, weer eens. En daardie aand is koning Belsasar vermoor. Malligheid. Daarna is die storie van koning Darius en Daniel in die leeukuil. En deur dit alles kom ons terug na die groot vraag toe. Hoe het Daniel en sy vriende op God bly vertrou? En die antwoord is maklik. Hulle het God se karakter geken. Hulle het geweet dat hulle op hom kan staatmaak, maak nie saak wat se nare situasies hulle in is nie. Ek meen, as jy gaan lees in Daniel, daar's nie een plek waar dit sê Daniel het gekla oor Babel en hy wou net terug aan Israel toe nie. Nee, Daniel het al die pad op God vertrou en God se tydslyne, maak nie saak wat sy lewenssituasie was nie. Julle, persoonlik voel ek, Daniel is my geloofshero. Dis wat ek ontdek het in sy storie. En ook, hy en sy vriende is 'n pype voorbeeld van hoe om die vrug van die gees prakties uit te leef elke liewe dag. Nou jy toe, dit was 'n ongelooflike voorreg om saam met julle hierdie storie te ontdek en saam diep te delf in die boek van Daniel. En my gebed aan julle is dat julle geduld sal ervaar en dat julle regtig erg op God sal vertrou. Want onthou, hy sien die groter prentjie en hy sal jou nooit verlaat nie en jou nooit in die steek laat nie. Bye Fruit Loops! Wow, Owens!
Die hersiening van Daniel se storie herinner my aan 'n ander Bybelvers. Ons kan nou van een saak seker wees. God gebruik elke ding wat in ons lewens gebeur om sy doel te bereik. Vir ons wat vir God liefhet, werk alles tot ons beswil uit. Romeine 8 vers 28. Wanneer jy God totaal en al vertrou in elke situasie en die situasie vir hom gee, sal hy iets moois daaruit bring. Kyk maar net na Daniel. Nie net het hy een of twee nie, maar drie konings van God bekend gestel. Daniel is ook nog een van die bekendste karakters in die Bybel. Dit beteken dat deur die eeue heen is mense geïnspireer deur sy getroue optrede, sy selfbeheersing, sy innerlike vrede en geduld as teken van sy totale toewyding aan God. Wow, wat 'n legacy! Ek is seker hy het nooit gedink dit sal gebeur terwyl hy in die leeukuil was nie. Moet nie negatief wees oor die klein begin of die moeilike tye nie. Jy weet nooit wat God wil doen met daai dinge in jou lewe nie. Ek kan nie glo ons is aan die einde van ons vroegvol reeks nie. Dit was groot pret.